Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand. Ek hoop julle het elkeen 'n baie lekker dag gehad en dat julle reg is om hierdie aand te betree. Maar kom ons bid eers lekker saam. Vader, baie baie dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie vir al die seëninge wat ons ontvang uit U hand. Dankie Here dat U so goed vir ons is. Dankie Here dat U ons nooit alleen los nie. Vader, dat ons net kan getuig van die goedheid en guns van Jesus Christus. Vader, my gebed is dat U vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Vader, ek bid dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, mag die sagtheid van Jesus Christus oor hulle daal. En ek bid, liewe Here, vir kalmte in elkeen se hart. En liewe Here, ek bid ook vir rustigheid in hulle gemoed. En Vader, mag hulle drome hê van voorspoed en van blydskap. En liewe Here, wat daar ook al teen my boetie en sissa gerig is vanaand om hulle nagrus te steur, bind ek in Jesus naam en ek ontbind dat niks, maar niks uitgerig sal word teen my boetie en sissa wat nie van U af is nie, in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa vanaand en hou asseblief vir elkeen veilig in Jesus Christus naam. Vader, dan wil ek baie graag vir elke ma kom bid, vir elke vrou. Liewe Here, dankie. Dankie vir ma's, liewe Here, wat alles vir hulle kinders sal doen en doen. Liewe Here, dankie vir hulle wat op hulle knieë deurbid vir hulle kinders. Dankie dat hulle hulle self tekort kom vir hulle kinders. Dankie, liewe Here, vir hulle wat 'n goeie vrou vir hulle mans is. Liewe Here, wat hulle mans met die nodige respek behandel. Ek bid vir hierdie vrouens, liewe Here, dat hulle sal geseën word in oorvloed, dat hulle voorsien sal word van dit wat hulle nodig het om sterk te staan. Asseblief, liewe Here, seën hulle gesondheid, hulle toekoms in Jesus naam. En liewe Here, waar daar vrouens is wat vanaand mishandel word, verkeerd behandel word, liewe Here, bid ek in Jesus naam vir 'n omkeer in hulle situasie. Ek bid, liewe Here, dat daar 'n turnaround sal wees in hierdie seisoen waardeur hulle gaan. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie, Vader. Amen en amen. Baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elke een te kan bid. Julle moet baie baie lekker slaap en ons is môre weer saam met mekaar. Totsiens, julle.